Een geliefde zoon wordt een slaaf. Isak was baie gelukkig. Sy seun Jakob was by die huis, wat lank weg was. Selfs Esau, wat gesê het, hy gaan sy boetie doodmaak, as hy by die huis kom, was baie bly om sy boetie weer te sien. Josef, een van Jakob se seuns, sy broers het vir hom baie kwaad geword, wanneer hy hulle vertel het van sy drome. My gerfs graan staan reg op, terwyl my broers se gerwe voor my gerf buig, sê Josef. Die droom het beteken dat Josef belangriker is as sy broers. In Josef se tweede droom het die son, maan en sterre voor hom gebuig. Selfs sy papa Jakob was kwaad vir hom, oor hy homself belangriker gedink het as sy ouers en sy boeties. Eendag stuur Jakob vir Josef na die veld waar sy broers die vee opgepas het. Sy broers het hom al ver af aangesien kom. Kom ons maak om die ou dromer dood, het hulle vir mekaar gesê. En Josef het nie geweet van die gevaar wat op hom wag nie. Reuben, die oudste broer, het nie saamgestem nie. Ons kan nie hom doodmaak nie, sê hy. Kyk, hier is 'n put. Kom ons gooi hom daarin. Reuben het beplan om Josef die aand daar uit te gaan haal as die ander broers al slaap. Met Josef se aankoms het sy broers hom gegryp en sy kleurvolle jas wat Jakob spesiaal vir hom gemaak het, uitgetrek. Daarna het hulle hom in die akelige put gegooi. Terwyl Reuben nie daar was nie, het 'n groep mense met kamele daar verbygekom op pad na Egipte. Kom ons verkoop vir Josef aan hulle, het Juda sy broer gesê. Hulle het Josef te verkoop vir 20 stukke silwer. Hartseer en bang is Josef daar weggelei saam met die kamele, weg van sy familie en sy land. Is dit Josef se jas? Dit is vol bloed. Ons het dit in die woestyn gewind. Die wrede broers het Jakob laat glo dat 'n wilde dier sy geliefde seun verskeur het. Jakob was so hartseer. Niemand kon hom troos nie. Hy het sy klere geskeur en gerou. In Egipte moes Josef baie alleen en baie bang gewees het. Miskien het hy huis te verlang, maar hy kon nie wegkom daar nie. Hy was 'n slaaf in die huis van Potifar, 'n baie belangrike Egiptenaar. Potifar het gesien, Josef kan baie hard werk en is betroubaar. Alles wat jy doen is goed, het Potifar aan Josef gesê. God is met jou. Ek wil hê, jy moet my hoofdienaar wees en in beheer wees van al my besighede en hoof van al my dienaars wees. God het aan Potifar 'n goeie oes gegee en baie skatte ter wille van Josef. Josef was 'n belangrike man, maar het God nog steeds vertrou en getrou gedien. Maar hy het groot moeilikheid gekry. Potifar se vrou was 'n slegte vrou. Sy het Josef gevra om haar man se plek in te neem. Josef het geweier. Hy gaan nie teen God sondig deur Potifar te na te kom nie. Die vrou het hom gedwing, maar hy het weggehardloop. Sy het hom gevang en sy jas gehou. Jou slaaf het my aangeval, het Potifar se vrou gesê. Kyk, hier is sy jas. Potifar was woedend. Miskien het hy geweet sy vrou vertel 'n storie. Hy moes iets doen. Maar wat moet hy doen? Potifar het vir Josef in die tronk gesit. Alhoewel hy onskuldig was,
was Jozef nie kwaad nie. Misschien het hy geleer, dat, ten spijte van al sy probleme, maak die saak waar hy is nie, solank hy God eer. God sal hom eer, selfs in